Hallo en baie welkom terug by Wen Wiskunde. Vandag gaan ek vir julle verduidelik hoe om inspringende hoeke met 'n gradeboog te meet. Daar is twee metodes wat jy kan gebruik. Ons kan 'n gestrekte hoek, ofwel 180 grade, gebruik en die hoek wat ons gaan meet daarby tel om die totale hoekbreedte of grootte te meet. Die tweede methode is om 'n omwenteling of 'n volle sirkel wat 360 grade is te gebruik en die hoekie van hom af te minus sodat ons weet hoe groot is die hoek wat daar oorbly. Volg steeds die vier stappe soos wat ek verduidelik het in die stomp en skerp hoek video. Indien jy hom gemis het, kyk op my playlist sodat jy hom ook kan gaan kyk. Volg saam. Eerstens gaan ons 'n kolletjie maak waar die twee lyne ontmoet. Ons wil die lyne verleng sodat dit ons gradeboog gaan raak. So gebruik jou pen of jou koutjie om hom dan nou verder te trek. Stap 3 is kies 'n lyn en maak jou pyltjie sodat ons hom van daar af kan meet. Die ekstra stap wat ons nou moet bysit is ons 180 grade lyn. Ons gaan daardie lyn verleng sodat daai deel van die hoek reeds 180 grade vorm. Al wat ons wil meet nou is wat is die grootte van hierdie hoek? Daarom gaan ons 'n addisionele pyltjie aan hierdie kant sit of aan hierdie kant sit, want dit is die hoek wat ons nou wil meet. So as ons ons gradeboog op die rooi kolletjie sit en die pyltjie wys hierdie kant toe, gaan ons op die buitenste grade werk, want die 0 sit aan die buitekant, nie aan die binnekant nie. As ons opgaan al die pad tot waar die geel lyn is, gaan ons sien, ons kruis 60 grade. So hierdie deel van ons hoek wat ons besig is om te meet is 60 grade. Daardie deel is 80 grade en die sommetjie wat jy dan doen is 180, ekskuus, daai hoek is 180 en die som is dan 180 plus 60, so die totale hoekgrootte is 240 grade. En dit is methode 1, hoe om hom vanaf 180 grade verder te meet. Kom ons beweeg aan na methode 2 toe. Jy gaan steeds jou rooi kolletjie maak. Ons gaan steeds die hoeke of die lyne verleng. En al waarin ons nou belangstel is, ons weet die totale sirkel, indien hy hier sou toe wees, daai hele, al die grade wat in daai sirkel inpas, is 360 grade. Maar ons wil weet, wat is hierdie grootte van daai hoek wat daar oorbly? So ek kies om my pyltjie hier te sit, so nou gaan ons meet hoe groot is daai hoek. Ons sit weer eens die kruisie van die gradeboog bo op die rooi kolletjie. Hierso lê ons 0 aan die buitekant, hier by die pyltjie wat jy hier gemaak het. En as jy dan opgaan, gaan jy sien ons eindig by tussen 70 en 71. En ons sit hom net mooi daar neer. Dan sien ons, ons eindig op 70 grade. So ons weet hierdie hoekie hier is 70 grade. Nou is die som wat jy gaan maak 360, die volle omwenteling minus die 70 grade, gee vir ons 290 grade. En dit is die grootte van die hoek wat hulle van hier af al die pad om tot hier vir jou gevra het. Onthou om hierdie hoeke met julle bewerkings te oefen sodat jy dit kan bemeester. Loer gerus, een van die dae post ek 'n video hoe om die grade van verskeie hoeke uit te werk deur wiskundige bewerkings te gebruik. Het jy enige vrae oor hierdie video? Plaas asseblief jou vrae onder in die comments. Wen wiskunde, want enigiemand kan.